Goeiemôre broers en susters, baie welkom hier by ons erediens vanoggend. Net die volgende afkondigings. As gevolg van die lang naweek sal daar nie vanoggend katekisasie en ook die teebediening wees nie. Dan gelukwense aan senior lidmate wat hierdie week verjaar. Suster Mita Kutse van Serenitas verjaar môre. Suster Hantie de Kok van Caritas verjaar Woensdag en broeder Pieter van Sail van Pikkie de Villiers straat verjaar Saterdag. Ons dink aan die volgende lidmate. Suster Annette Knoester wat in die hospitaal is. En dan een van ons oud lidmate, broeder Jannie Venter, wat tans kuier hier by sy kinders, is ook opgeneem in die hospitaal. Dan is ons oralis, broeder Laurie Kutse, is uitstedig hierdie naweek. En daarom behartig Suster Kosie van der Merwe vanoggend die orgelspel en ons sê vir haar baie welkom. En dankie dat sy vir ons uithelp. Dan is dit ook vir ons 'n besondere eer en voorreg om weer vir Prof Hermie van Sail, emeritus professor in die departement Nuwe Testament aan die Vrystaatse Universiteit en ook sy vrou Suster Amanda hier in ons midde te verwelkom. Hy is nou ook al wel bekend hier by ons en ons sien daarna uit om na hom te luister en bid om die seën van die Here toe op die woordverkondiging. Baie dankie. Baie dankie, broer Pieter, vir die verwelkoming. Is my lekker om weer in hierdie gemeente ook te wees. Ons bly nou deesdae hier in Bavaria, dis net hier om die hoek. Ek sê vir my vrou vanmôre kom eintlik maar gestap het hiernatoe. So 'n lekker stapie gewees het. Maar nou ja. Ek sal altyd sing van die Here se liefdesdade. Sy trou verkondig aan komende geslagte. Sy liefde en sy trou wankel nooit. Dit hou vir altyd stand in hemel en op aarde. Amen. Geliefde gemeente van die Here, genade vir julle en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus die Here, deur die werk van die Heilige Gees. Amen. Ons foto het vanmôre gekom uit Psalm 89 en ons sing ook nou daardie Psalm, baie bekende Psalm, vers 1, 6 en 17, waar ons die troue, ewige trou van God besing en waar ons ook vra dat God sy guns aan ons sal gee te midde van ons swakheid en sterflikheid. Vers 1, 6 en 17 van Psalm 89.
Gemeente, ons bely nou ons geloof in God drie-enig. Ons doen dit vanmôre aan die hand van Skrifberuiming 12:2. Ek gaan vir u die eerste 4 verse lees en dan bevestig ons dit met die gemeentesang van vers 5. Ek geloof in God die Vader, wat almagtig, wys en trou, skepper is van alle dinge en dit nog in wese hou. Ek geloof in Jesus Christus, wat ons in aanbidding eer, eengeborene van die Vader, in sy hoogheid ons Heer. Hy wat deur die Gees ontvang is, die geheimenis is groot, en gebore is uit Maria, uit die maagdelike skoot, wat gelei het toe Pilatus onregsvonnis het gevel, kruis en doodsmart ondergaan het, al die angste van die hel. Wat die 3de dag verrys het, daar die dood hom nie kon hou, na die hemel opgevaar het deur die diep onpeilbare blou, wat nou sit met eer en sterkte aan Gods regterhand omgeef, tot hy weer kom as die regter van wat dood is en wat leef. Ek geloof met stille aanbidding in die Heilige Gees, wat my in my sonde dood gewek het, my as trooster leer en lei. Ek geloof in heilige eenheid, wêreldwyd in Christus een, wat sy roepstem sal vergader deur die lange eeue heen. Ons luister nou na die wil van die Here, soos dit in Skrifberuiming 9:2 na vore kom. Ek lees vir u die eerste 8 verse, wat eintlik 'n omdigting is van die gebod in Eksodus 20, en dan sluit ons af met die sing van vers 9. God het gesê, ek is die Here, wat jou uit sonde, slawerny gelei het, na 'n nuwe lewe. En daarom die eerste gebod, jy mag geen God hê buiten my. Die tweede, vereer dan geen gesneede beelde, maak van my geen gelykenis, maar dien my wat alomteenwoordig jou skepper en verlosser is. Die derde gebod, gebruik die heilige naam nooit ydel. God is waaragtig in sy trou. Hy sal die straf wat hom belaster, die wat hom liefhet, word behou. Die vierde, met wysheid het hy ons rus en arbeid vir ons, sy mense hier beveel. Gedenk die rusdag, hou dit heilig, en jy sal in die seën deel. Die vyfde, eer ouers en eer owerhede. God gee aan hulle die gesag. En die belofte van die lewe dra jou en ook jou nageslag. Die sesde, jy mag nie doodslaan of jou wreek nie, maar liefde moet jou lewe rig. Die sewende, jy mag die egband nie verbreek nie, behou wat God in liefde stig. Die 8ste gebod, jy mag nie van jou naaste steel nie, maar wees in wat jy doen getrou. Die 9de, neem nie aan valse dinge deel nie, wees een wat by die waarheid hou. En die 10de, die hart is setel van die lewe, maar laat hom ook so gou mislei, aanvaar in denke en begeerte die gees van God se heerskappy.
Ons verenig nou ons harte in gebed voor die Here. Ons hemelse Vader, op hierdie pragtige wintersdag, waar ons die koue voel, maar ook die son wat skyn ervaar, weet ons dat U ook die God is van hemel en aarde, wat steeds U skepping onderhou, van dag tot dag. Selfs al is daar baie opvattings en idees en ook feite wat vir ons voorgehou word oor aardverwarming en al die slegte gevolge daarvan, en ons sien dit ook wanneer ons die TV aanskakel, dan weet ons dat U is die een wat steeds U skepping lei en in U voorsienigheid begelei tot by die volëinding. Daarom sien ons ook uit na die lente, die nuwe lewe wat kom. Ons sien dit in die bloeisels wat alreeds daar is, die plante wat bot, en ons weet dat U is die een wat ook hierdie nuwe lewe sal laat voortkom uit dit wat gelyk het asof dit dood is. En so weet ons en glo ons ook, Here, dat al is daar 'n saad wat in die grond val en sterf, daar ook 'n nuwe plant uit voortkom, wat groei en wat weer nuwe lewe en voeding gee. En so weet ons dat wanneer ons sterf, ons ook soos daardie saadkorrel is, wat tot nuwe lewe sal ontwaak, omdat U dit in bewaring neem. Ons dink ook in hierdie oggend aan baie wat in hierdie tyd miskien die geliefde aan die dood afgestaan het, dat hierdie feit, hierdie geloofsfeit ook die troos sal bied wat net U alleen kan gee. In hierdie dag, Here, dank ons U ook vir ons vroue lidmate, wat oor baie jare heen getroue en onbaatsigtige diens gelewer het in die kerk. Nie net in die kerk nie, maar ook in ons huise. Sonder hulle, Here, sal ons niks wees nie. Want uit hulle kom daar telkens nuwe lewe na vore, wat U self skenk. Ons dank U vir hulle diens, vir hulle dienswilligheid, en ons vra dat U ook daardie werk steeds ryklik sal seën. En dat ons hulle ook in eer sal hou vir die werk wat hulle doen in die kerk. Ons vra nou, Here, dat U ook in die woord wat gelees word, dat U daarin gestalte sal neem en U die Gees dit in ons harte sal indra. Amen. Gemeente, voor ons uit die skrif lees, sing ons van Psalm 119 vers 39, waar ons sê dat die woord 'n fakkel is en dat ons in hierdie wêreldnag waarin ons lewe, ons wil laat lei deur die ligglans van sy woord. Psalm 119 vers 39. Ons skriflesing is vanmôre uit
Romeine 8 vanaf vers 18 tot 30. Romeine 8 vanaf vers 18 tot 30. 'n Mens moet eintlik die hele hoofstuk lees om die hele verband te kry, maar Paulus is hier vanaf vers 18 besig om te sê hoe dat die skepping self verlang daarna om verlos te word. En dan bou hy die argument daar verder uit. Hy sê, ek is oortuig dat die lyding van die huidige tyd nie vergelyk kan word met die heerlikheid wat bestem is om aan ons geopenbaar te word nie. Met vurige verlange wag die skepping daarop dat die kinders van God openlik bekend gemaak sal word. Want die skepping is onderwerp aan 'n sinlose bestaan, nie uit eie keuse nie, maar deur hom wat dit daaraan onderwerp het. Die skepping hoop om self vrygemaak te word van verslawing aan die verganklikheid, met die oog op die heerlike vryheid van die kinders van God. Ons weet immers dat die ganse skepping tot nou toe saam met ons sug, ja, in geboortepyne verkeer. En nie net die skepping nie, maar ook ons wat die Gees as God se eerste gawe ontvang het, sug innerlik, terwyl ons uitsien na ons aanneming tot kinders, die bevryding van ons liggame. Ons is immers verlos in hoop, maar die hoop wat gesien kan word, dit is nie regtig hoop nie. Want wie hoop nog op wat 'n mens reeds kan sien? Maar ons hoop op dit wat ons nie sien nie. Dan wag ons daarop met volharding. So kom die Gees ons ook in swakheid tot hulp, want ons weet nie mooi waarvoor ons behoort te bid nie. Maar die Gees tree self vir ons in met versigtinge wat nie verwoord kan word nie. Hy wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is, dat hy volgens die wil van God vir die heiliges intree. Ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir hulle wat hom liefhet, vir hulle wat volgens sy voorneme geroep is. Want hy het hulle wat hy reeds tevore geken het, ook vooruit bestem om gelykvormig aan die beeld van sy seun te word, sodat hy die eerstgeborene onder baie broers kan wees. En diegene wat hy vooruit bestem het, het hy ook geroep. En diegene wat hy geroep het, het hy ook vrygespreek. En diegene wat hy vrygespreek het, het hy ook verheerlik. Ek lees net weer vir u vers 28, wat ons teksgedeelte van vanmôre is, en waaruit ek hierdie hele gedeelte ook aan die woord wil stel. Ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir hulle wat hom liefhet, vir hulle wat volgens sy voorneme geroep is. Die vraag wat dikwels by 'n mens opkom, broer en suster, is: hoe is God in beheer van sy skepping? En die antwoord wat uit hierdie gedeelte na vore kom, is deur alles ten goeie te laat meewerk vir hulle wat hom liefhet. Ek dink jy sal met my saamstem dat as daar een ding is wat die lewe ons leer, dan is dit dat ons weinig beheer het oor dinge. Daar is so baie dinge wat onverklaarbaar skeefloop en wat verkeerd is en wat onregverdig is. Ons dink maar aan rampe wat tref. Daardie ontydige diagnose wat gemaak word, dat ek aan 'n terminale siekte ly. En so sal 'n mens kan aangaan, ook tussen mense, die verbrokkeling van verhoudings en van huwelike en so meer. So baie dinge wat net eenvoudig skeefloop. Maar die vraag is nie eintlik soseer of ons in beheer is van alles nie. Maar dit is kennelik nie so nie. Maar of God in beheer is van sy skepping. Spesifiek wanneer dinge onverklaarbaar skeefloop. En hoe hy in beheer is van sy skepping. En met skepping bedoel ek nou alles en almal. Ook ons as mense wat ingesluit is by sy skepping. Want ons wil graag troos put uit hoe
God in beheer is van sy skepping. Dit is die diepste behoefte by gelowiges, om nie maar net te glo dat hy in beheer is en hoe hy in beheer is nie, maar dat ek uit daardie troos kan lewe. Nou daar's gewoonlik 3 maniere waarop rampspoed en lyding in verband gebring word met God se beheer van sy skepping. Ek gaan hulle net kortliks behandel. Die eerste is om te sê dat alles op God se rekening geplaas word. God het as ware 'n bloudruk met elke stukkie detail daaraan verbonde aan die begin daar gestel en alles verloop volgens hierdie plan. Daai plan is opgetrek voor die begin van die skepping of voordat 'n mens se lewe begin en alles wat gebeur is die uitwerk van daardie plan. Onstuitbaar en wil 'n mens amper sê nie doenloos verloop daardie plan van God se bloudruk. Nou, die voordeel van so 'n standpunt is natuurlik dat dit nie saak maak wat met my gebeur nie, of dit nou goed of sleg is. Ek ontvang dit uit God se hand as hy wil. Maar die probleem is net met so eensydige standpunt, is dat God ook so die oorsaak word van alles wat sleg is. Hy word eintlik 'n soort van 'n blinde noodlot. Hy word eintlik die gevangene van sy eie bloudruk. Terwyl die Bybel God nie so voorstel. Die Bybel stel God voor as 'n persoon wat saamleef met sy skepping, wat selfs van plan kan verander. Ek herinner jy maar net aan wat met Ninive gebeur het, né? God was van plan om Ninive te verwoes en hy stuur Jona soontoe om die oordeel aan te kondig, maar dan gebeur die onverwagte, die mense kom tot inkeer en God verander sy plan. En dan is Jona nogal kwaad vir God omdat hy dit gedoen het. Nee, so 'n siening dat selfs al die slegte dinge van God afkom, skree eintlik teen God se wese, want hy is nie die beplanner van kwaad en pyn en lyding nie. Hy is net goed en liefde, so sê Jakobus 1 vers 13 tot 17 ook vir ons. God gee net goeie gawes. Hy is onveranderlik, ja, maar onveranderlik in sy goedheid. En hy verlei niemand tot kwaad nie. Die kwaad kom nie van hom af nie. En so 'n standpunt, dat God die oorsaak is van alles, ook die slegte dinge wat gebeur, laat ook geen ruimte vir ander rolspelers in die skepping nie. En daarom is daar 'n tweede gedagte wat sê, amper die teenoorgestelde van die eerste, nee, want alles wat sleg is, kom van die duiwel af, van die bose. Nou inderdaad is dit so, dat die bose die oorsaak is van baie ellende, en sonde, en versoeking. Jesus noem die duiwel ook die mensemoordenaar van die begin af. Maar die probleem is net met hierdie standpunt, dat wanneer die duiwel die alleen oorsaak word, van alles wat verkeerd loop, dan skakel dit menslike verantwoordelikheid uit. Die ou mense het altyd gesê, die duiwel se skouers is breed. Hy sal alle blaam vat, solank hy jou net kan verlei. En daarom is daar ook 'n derde gedagte wat sê, nee, ons kan nie alles op die duiwel se skouers plaas nie. Die mens is self die oorsaak van die slegte dinge wat gebeur. Nou die groot voordeel van so 'n standpunt is dat die mens volle verantwoordelikheid neem vir sy foute en sy sonde. Probeer nie iemand, die duiwel of ander mense of selfs God daarvoor blameer nie. En die einste Jakobus wat ek net nou aangehaal het, ondersteun ook hierdie gedagte as daar staan dat die mens word verlei deur sy eie begeertes wat hom aanlok en wat hom saamsleep. Jy kan nie God vir jou sonde blameer nie. Maar ook hierdie is 'n eensydige siening om net die mens te blameer vir alles wat skeefloop.
Want daar is inderdaad dinge waaroor ons nie beheer het nie. Natuurrampe, siektes, pandemies en so meer. Die mens is maar ook uitgelewer aan magte wat groter is as hy self. Nou kom ons gaan net so 'n entjie verder. Ek dink om 'n beter greep te kry oor God se beheer van sy skepping, moet ons 3 dinge in gedagte hou. Die eerste is dat ons vrede moet maak met die struktuur van die bedeling waarin ons lewe. Die lewe is inderdaad onvolmaak. Hy's broos, hy's gebroken. God het die skepping goed gemaak, so staan dit in die Genesis verhaal. Maar goed vir die doel waarvoor hy dit geskep het, maar dis nog nie volmaak nie. Daar is nog 'n stuk onvolmaaktheid in die skepping, en daarom sê Romeine 8 vers 19 tot 20 wat ons vanmôre gelees het, die skepping is nog onderwerp aan 'n sinlose bestaan. God is nog op weg met sy skepping na die einddoel, die nuwe hemel, die nuwe aarde, waarop daar net liefde en geregtigheid sal woon, waar daar geen pyn en droefheid en trane en dood sal wees nie. Maar dit het nog nie gekom nie. Dit het nog nie aangebreek nie. Daar is nog allerlei dinge wat verkeerd loop. Natuurrampe wat 'n groot ellende veroorsaak. En om een of ander rede, ons weet nie hoe nie en hoekom nie, het God gekies om sy almag en sy beheer van sy skepping nie so te gebruik dat hy in elke moontlike geval van onreg wat plaasvind, of lyding, of 'n ramp wat plaasvind, ingryp en dit keer en ongedaan maak nie. God werk eenvoudig net nie so nie, en daarmee moet ons vrede maak. Dit is die struktuur van die skepping waarin ons lewe. Dat dit nog onaf is, onafgerond is, onvolmaak is. En iets wat hieruit voortvloei is 'n tweede gedagte, dat ons nie van alles moet probeer sin maak nie. Daar is baie dinge wat net onverklaarbaar is, wat net sinloos is, en teen God se wil is. God het dit nie beplan nie, hy is nie die oorsaak daarvan nie, en hy wou dit nie so gehad het nie. As 'n dronk bestuurder 'n kind doodry, is dit tog nie God se wil nie. En tog gebeur dit. Mens kan nie van elke sinloosheid as sodanig probeer sin maak nie. En dit bring ons by die laaste gedagte. En dit is dat die sin van gebeure, soos wat Romeine 8 vers 28 vir ons sê, lê nie in die situasie self nie, maar in God wat daardie sinlose situasies kan omkeer tot iets sinvol. Die sin van gebeure en van die geskiedenis en van lyding en rampe lê nie soseer in die gebeure self nie, maar in die groot wendinge wat daar kom. Die wendinge van heil en genesing wat God bring ten spyte van daardie sinlose gebeure. Mens kan dit nog anders stel, dat die sin lê nie soseer in die geskiedenis nie, want die is maar dikwels onder verdenking. Iemand het nogal een keer sarkasties opgemerk, ja, wat dikwels as die geskiedenis van Europa aangebied word, is niks anders as die kriminele rekord van Europa nie. Waarmee men net wil sê, die sin lê nie in die geskiedenis as sodanig nie, maar in die heilsgeskiedenis, wat kruis en dwarsloop deur gebeure, en deur die wêreldgeskiedenis, en deur 'n mens se persoonlike lydensgeskiedenis. God laat sy heil deurbreek in alles wat sinloos lyk. Alles werk ten goeie mee
vir hulle wat God liefhet. Dis waarin God se almag en sy beheer lê. Hy is God, die oneindig vindingryke. Kom ek noem net vir u so 2 voorbeelde vanuit die Bybel self. As jy nou dink aan die Josef verhaal, wat alles met arme Josef gebeur het. Sy broers wat hom verkoop aan mense wat hom uiteindelik in Egipte laat beland. Die droefheid wat dit vir Jakob veroorsaak. En Josef wat uiteindelik in Egipte beland met al die ontberinge daaraan verbonde. Maar God wat uiteindelik deur daardie sinlose gebeure, deur daardie pyn en lyding sy doel bereik om mense te versorg en mense te red van 'n hongersnood en so ook Jakob se nageslag te red. 'n Ander voorbeeld is Jesus se kruisdood self. Is die gevolg van die hardheid van mense en die verkrachting van alle regsbeginsels. Maar daardeur bewerk God heil vir die wêreld. Die mens beplan onheil, maar God beplan en werk die heil, die genesing, die redding. Want God laat hom nooit onkant vang nie. Terwyl mense aan die knoei is en in sonde besig is en dom en onnoosel dinge aanvang, is hy in daardie smart en daardie lyding besig om sy heil te bewerk. Hy is so in beheer dat hy dit rig en lei en bestuur, sodat hy uiteindelik sy heilsdoelwit bereik, naamlik volkome verlossing. Romeine 8 vers 28 ons teks, né? God laat alles ten goeie meewerk vir hulle wat hom liefhet, selfs die dinge wat sleg is. Slegte dinge gebeur. En slegte dinge gebeur ook met goeie mense, maar God swaai dit om en hy verander dit in genesing en verlossing. En daaruit blyk dit dat hy almagtig is en dat hy in beheer is. Maar ons is maar 'n bietjie oorhaastig. Selfs al glo mens dit, al weet jy dit, dan wil ons altyd kitsoplossings hê. Ons wil hê dit moet onmiddellik duidelik wees waarheen God met ons op pad is. Maar dit is nie altyd so onmiddellik sigbaar nie. Dit bly 'n geloofsaak. En dit gaan met geloofsworsteling gepaard en dit gaan met gebedsworsteling gepaard. Ons sien nie altyd die onmiddellike genesing en die onmiddellike heil waarop dit afstuur nie. Ons leef in geloof en in die vaste hoop dat God in sy almag en in sy liefde dit uiteindelik sal goedmaak. Soos wat dit ook hier in Romeine 8 vers 24 staan wat ons gelees het vanmôre. Ons is immers verlos in hoop. Maar die hoop wat gesien kan word, dit is nie regtig hoop nie. Maar wie hoop op, want wie hoop nog op wat 'n mens reeds kan sien? Maar as ons hoop op dit wat ons nie sien nie, dan wag ons daarop met volharding. As ons hoop op dit wat ons nie sien nie, dan wag ons daarop met volharding. 'n Bly 'n geloofsaak. Maar so oortuig hy ons van binne dat hy dit goed met ons bedoel, selfs al lyk dinge duister. En so daag hy ons as gelowiges ook uit en betrek hy ons deur sy gees by sy heilsweg en sy heilsplan, sodat ons hom daarom kan volg en ook deel kan word van sy heilsplan en van die wêreld 'n beter plek maak, daar waar hy ons gestel het en daar waar hy ons woon. Ons word deel van die genesing wat God beoog vir die wêreld.
Want het jy al opgelet, broer en suster, hoe verstommend dit is, hoeveel liefde en versorging en nuwe denke loskom, wanneer rampspoed plaasgevind het, en ellendes 'n mens tref. Dis asof die lewe en die liefde te midde van hierdie ellende seëvier. En waaruit ons net die bewys kry dat God ons nie los in ons ellende nie, maar dat hy uit daardie gebeure nuwe lewe skep met die oog op die toekoms. En dit is hoe hy in beheer is van sy skepping en van gebeure. So God is nie afwesig nie, wanneer slegte dinge gebeur nie. Hy het nie beheer verloor nie, al voel dit maar net vir ons so. Die geloof en die hoop kyk verder as die tydelike ellende om net dit raak te sien. En sien dat God aan die werk is op 'n liefdevolle manier wat dinge ten goeie laat uitwerk vir sy kinders. Hy is inderdaad nie 'n onpersoonlike mag wat onversetlik maar net besig is met een of ander goddelike bloudruk wat hy aan die begin daar gestel het en dit loop onverbiddelik af nie. Nee, die Bybel leer ons dat God Immanuel is. Dat hy God met ons is en by ons is. En hierdie gedeelte uit Romeine 8 sê ook vir ons dat hy sy gees aan ons gegee het. En dat sy gees in ons werk en vir ons intree met onuitspreeklike versigtinge. Ons versigtinge as dit ware oordra aan God. Dit vertaal, selfs dit wat ons nie kan uitspreek nie. Dit wat ons maar net ervaar op 'n nie-verbale manier. Dit dra hy as dit ware oor aan God die Vader. Hy pleit vir ons daar en God hoor dit en hy laat dit vir ons uitwerk ten goeie. Daar is ook daai pragtige teks in Matteus 10 waar daar staan dat geen haar van ons hoof afval sonder dat God daarby is nie. Jy moet mooi oplet hoe ek dit stel, want dit is wat daar letterlik staan. Daar staan nie sonder dat dit God se wil is nie, maar sonder dat God daarby is nie. Dis al wat daar staan. Wat ook al gebeur met ons, God is Immanuel. Hy is by ons wanneer dit gebeur. Hy is intens teenwoordig in alles wat met ons gebeur. Hy is saam met ons in daardie siekte, in daardie pyn, in daardie swaar kry, in daardie onreg. Hy is die goeie God, ook in ons ellendes. Ja, daar's baie dinge wat gebeur, wat nie sy wil is nie, wat teen sy wil is, maar niks gebeur buite sy heilswil om nie. Teen sy wil, maar nie buite sy wil om nie. Hy is aktief aan die werk om hierdie heilswil van hom uit te werk te midde van alles wat skeefloop. En daarin lê ons troos, ons bemoediging, waar ons kan deel in God se werking, omdat ons dit hoop, omdat ons dit glo, selfs al verstaan ons nie alles wat gebeur het nie. Want ons kan nog nie die einde raak sien, maar ons weet dat God besig is met daardie einde, en dat hy dit besig is om uit te werk in ons lewe. Amen. Ons Vader in die hemel, ons dankie dat ons u Vader kan noem, en dat ons u so kan aanbid as iemand wat intens teenwoordig is in al ons doen en late, selfs die dinge wat ons verkeerd doen, dat u selfs ons sonde vergewe, en selfs uit alles wat verkeerd geloop het as gevolg daarvan, ook nog heil kan bewerk. As ons maar net u wil, u heilswil sal raak sien, en weet dat u met ons besig is, om iets uit te werk waarvan ons self nog nie die einde kan sien nie,
maar tog weet dat U dit goed met ons bedoel. Ag Here, daar is soveel pyn en ellende, waarvan ons nie die sin sien nie. En ons wil ook nie die sin van alles in die pyn en ellende vind nie, maar ons wil dit vind in U wat 'n liefdevolle God en Vader is, en met ons besig is. Ons vra daarom, Here, dat U in almal se lewens wat vanmôre hier is, ook nie hier is nie, ons geliefdes, en wie ook al, dat U daardie heilswil van U so sal uitwerk, dat ons selfs in ons eie leeftyd ook nog iets daarvan kan beleef. En as ons mooi kyk na die lewe rondom ons en eerlik met onsself wil wees, Here, dan is dit ook so, dat ons inderdaad baie dinge sien, wat gebeur, wat inderdaad die uitwerk van U heilswil is, te midde van alles wat verkeerd is. Here, maak vir ons ook mense, wat 'n oog het vir ander mense se pyn en lyding, en wat ook bereid is om te help en so U genesing, wat U bewerk, verder uitdra. Ons bid dat hierdie dag ook vir ons 'n besondere dag sal wees, waarin ons U lyding kan ervaar, en ons U rus en die redding wat U gee, ook so sal beleef as simbolies van alles wat U uit U goedheid aan ons meedeel. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Gemeente het nou geleentheid om U offergawes aan die Here te gee. Gemeente, ons slotsang is Psalm 23, daarvan al 3 die verse. En ek herinner U maar net dat hierdie Psalm deur Dawid geskryf is, wat juis baie gevare in sy lewe moes beleef. As mens dink aan daardie tweede vers, ek is soos 'n skaap in doodsgevare. As ek deur 'n doodsdal diep en donker gaan, dan nog sien ek geen doodsvrees of verskrikking, omdat U staf my troos is en verkwikking. Psalm 23 vers 1, 2 en 3.
ontvang die seën van die Here met gelowige harte en dan gaan jy huis toe met sy vrede. Mag die Here jou seën en jou beskerm. Mag die Here sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Mag die Here sy aangesig na jou toe oplig en aan jou vrede gee. Amen.